welkom by die getuienis. Ons kuier vandag saam met Pieter. Hy het 'n boek geskryf, Boetie, is jy nou reg? En dit gaan oor sy lewensverhaal waar hy as 'n jong seentjie al van geboorte af gay was. So, ek gaan die woord gay gebruik, want dit is net makliker, is korter as homoseksueel. En maar van kleins af het sy moeder hom as 'n dogtertjie aangetrek. En vandag se getuienis gaan nie gaan om enige iemand te beoordeel nie, want ons wil graag hê julle moet hoor wat Pieter se getuienis is, en ek dink dit gaan soveel lig in die donkerte bring, hoe ons mense van vandag af hoe ons mense gaan begin sien deur die oë van Christus. So kom ons hoor wat Pieter vandag vir ons gaan vertel oor sy lewensverhaal, hoe hy vrygekom het. Pieter, baie welkom. Hallo Janita, baie bly om hier te wees. Dit is lekker om jou te hê, Pieter. Ek wil gou vir jou vra, in jou boek vertel jy vir ons dat jou ouers het nou al vir jou gesê jy's 'n dogtertjie nog voordat hulle 100% seker was dat jy dogtertjie was. So in die baarmoeder het hulle al gesê jy's 'n dogtertjie. En jy verduidelik so mooi in jou boek dat dit 'n wanbalans in jou brein veroorsaak het. So vertel gou vir ons 'n bietjie, wat bedoel jy daarmee? Ajo Anita, ek het as klein kind het ek alreeds 'n gevoel van andersheid gehad toe ek gebore is. Nou nie 'n paar maande nie, maar 'n paar jaar, seker 4 jaar het ek gevoel, maar ek voel anders. Ek was vatbaar geweest vir verleiding deur dieselfde geslag. En dit het my snaaks laat voel en ek het gewonder wat is die oorsaak daarvan. En ek het toe al later agtergekom dat my ouers baie graag 'n dogtertjie gesoek het, so erg dat hulle my met lang hare laat groei het as 'n jong klein kind en rokkies aangetrek het kerk toe. En ek het net poppe en teestelle gekry vir persente. Ek het die een pop gehad wat so groot wit rok gehad het, en op 'n dag toe sien hulle seker nou hier op 3-4 iets is fout, want ek wil net met poppe speel, bly speel, en toe ewe skielik toe is die pop weg die oggend toe ek opstaan, en ek was baie hartseer geweest, want ek het gesoek na die pop, en my ma en my ouma het my help soek na die pop, en ons kon nie die pop kry, en ja, ek dink dit is waar die skade al reeds veroorsaak is. Ek het later toe gaan ondersoek instel en agtergekom dat in die brein is daar kliere, die gonadekliere wat manlike en vroulike hormone afskei voor geboorte al op emosie. En ek neem aan in my geval was dit 'n kwessie van die feit dat my pa so graag 'n dogtertjie gesoek het, dat dit met my daar gebeur het. So dit is in kort wat gebeur het voor. En ons kan so teruggaan na die woord toe ook, want die woord sê daar is krag in die tong. Ja. So jy spreek of lewe of jy spreek dood. So dit wat jy spreek, dit wat hulle oor jou gespreek het, dit het tot vervulling gekom. En dit is wat die vyand gebruik het om jou in sy kloue te kon inbring. Ja. Pieter, dan die ander vraag wat ek vir jou wil vra is, jy het geglo van kinderjare af, van dat jy gebore is, dis hoe jy is. En hoeveel keer hoor ons dat baie mense sê, maar ek is so gebore. Jy het gesê, ek is so gebore. Maar daai besluit het jy toe op die ou end gemaak. Jy is so gebore, ek aanvaar dit is hoe ek is. My ouers trek my aan soos 'n dogtertjie, ek speel pop, ek het poppietjies en als. Nou gaan ek dit uitleef. Maar niemand weet altyd waardeur 'n gay persoon gaan as hulle daai besluit vat nie. Want vir jou is dit, ek is nou normaal, dis hoe ek moet wees, dis hoe die Here my geskaap het, dis hoe ek gebore is. I need to live the road. Jy weet, I need to live the life. Maar die pad wat jy moes gestap het, wat seer was, weet niemand van nie. Vertel net vir ons as kind waardeur jy was, die verwerping, die seer, die woorde, al daai tipe goedjies waardeur jy as kind gegaan het. Ek gaan begin deur te vertel dat my pa se broer het my eendag gekontak op sy sterfbed en gesê hy wil met my praat, baie dringend praat, en toe is ek na hom toe, en toe sê hy vir my, toe jy 'n babietjie was en ek moes na jou kyk as jou pa gaan dans het, dan het ek jou so gehaat, ek kon jou nie verdra nie, omdat jy soos 'n dogtertjie gelyk het en aangetrek was, het ek jou in die ronde gedraai tot jy stype gekry het, dan het ek jou so in die kot neergesit, want ek kon jou nie vat
vergewe my asseblief. En ek het hom dadelik vergewe, want dit is maar weens onkundig. Selfs was ek met die dogtertjie spelery wat ek was, as ons pophuis gespeel het, was ek altyd die ma of die vrou. Op skool het dit begin baie moeilik raak, want ek was alleen, ek was voorgelag, ek was gespot. Ek kon dit nie verstaan nie, alles het nie vir my sin gemaak nie, want die ander kinders lyk so gelukkig, die strydkinders, ek het nou nie gedink weer daar is 'n ding soos gay of stryd nie. Ja. Maar die ander kinders ander seentjies lyk so gelukkig en hulle speel met mekaar, en as ek wil speel met hulle, dan het hulle vir my gelag en hulle vir my gespot, omdat ek so feministies natuurlik was, jy weet. En toe ek groter raak en in die hoërskool kom, was ek soveel keer geklap op die trappe, en daai jare was dit baie, dit was nie 'n onderwerp waaroor enigiemand gepraat het oor gay wees nie, dit was nie eens genoem nie. Maar ek was baie keer geklap en lelik behandel en met lelike oë aangekyk, en ek kon nie verstaan hoekom dit alles so was nie, want dit het net erger en erger geraak. Op 'n stadium moes jy vir jou ouers gaan vertel het dat jy gay is. So tot dan het hulle nog nie eers geweet dit is eintlik wat jy weet, dat jy nou daai besluit gemaak het nie. Ja. Hoe het jou ouers dit aanvaar? En nog 'n vraag, kon jy voel hoe jou hormone verander van manlik na vroulik, soos jou stem en al daai tipe van goedjies? Ja, dit is so interessant, hoorie. Ek het toe uit die kas het gekom daai jare. Ek het geweet dat ek kan weggejaag word, wat die normale ding was wat gebeur het daai tyd. En ek het my gereed gemaak daarvoor toe ek uit die kas uitkom, en my pa het my dadelik na psigiaters toe geneem, van die een psigiater na die ander psigiater, en elke keer was dieselfde storieetjie oor en oor gesê, waar hy vir my sê ek moet vrede maak met homself, dan sal hy paal inkry en die familie inkry, en dan sal die gemeenskap outomaties my aanvaar. En dan kom ek by die kar, dan vra my pa vir my, Boetie, is jy nou reg? En dan sê ek, nee pa, want ek kan nou nie verstaan, hy bring my nou hiernatoe, en hulle vertel my goed, ek kan mos nou nie vir hom vertel wat hulle sê. En op pad na die laaste psigiater, die 5de psigiater, toe begin my pa vreeslik vloek, en hy sê, hy hoop hierdie psigiater gaan iets doen. En toe ek nou, hy sê, want hy betaal soveel, maar hy het my nie gevloek daar van die snaaks, maar toe ek nou hoor hoeveel hy betaal vir die psigiater, toe skrik ek my half dood dat my pa dit betaal vir my. En ek dacht, wow, jy moet 'n plan maak. En ek maak 'n plan, en ek dacht, okay, maar ek net kyk hierdie laaste en of hy nie toorgoed het wat ek kan drink, of medisyne wat ek kan drink, want ek het nou al baie keer probeer verander, en daar's niks wat werk nie, maar as dit so duur is, moet daar medisyne. En toe ek in die kantoor kom, sê ek, nee, lyk dieselfde soos die ander kantore. En ek staan net op en ek sê, nee, dankie oom, ek is gay en ek is gelukkig. En ek weet dis wat hy gaan vra. En ek stap uit, en voor my pa kon vra, Boetie, is jy nou reg? Toe sê ek, papi, ek is reg. En die volgende dag toe staan ek op, want toe voel ek so skuldig, want toe voel ek of daar oorlog binne in my plaas vind. En die volgende dag toe staan ek op, toe gaan soek ek self toormiddels. Want ek het gedink, ek moet iets kry, ek moet nou regkom, want ek het nou gelieg vir my pa, en hy is nou so bly gewees, en ek gaan soek toormiddels, en ek moes vir hierdie swartes verduidelik, weet ek is nie missies of nonnie nie, daai jare se tyd, maar ek wil 'n man word, ek wil 'n seun word, en dan was hulle so geskrik, ek moes van hulle wys ek is nie 'n meisie. En dan het hulle nou poeiers en goeders uitgehaal, maar op die einde van die dag het ek iemand gekry wat my terapie gegee het vir 6 weke, oogterapie, en na die 6 weke, toe lees hy vir my, die eerste dag het hy so gelyk toe jy ingekom het, en vandag lyk jy so. Wow. En ek sê, wat het jy vir my gegee om te drink, wat ek het geproef was in die koffie? Toe sê hy, nee, jy het niks, ek het niks vir jou gegee om te drink, jy wou regkom. Jy wou gehelp word. Sit terug, God gaan jou genees, sê hy vir my. En ek het daar uitgestap, en ek was so bly, ek het op en af gespring in die strate, en want ek is reg. En toe het ek God ontmoet op 'n wonderbaarlike wyse, maar ek sal dit nou later vertel. Ja, want daar was 'n punt, 'n tyd wat jy
op breekpunt was, wat jy na die Here toe uitgeroep het en net, Here, help my weer. Daar was 'n stadium wat jy ook in jou boek vertel, hoe jy na hom toe gaan, onder hierdie boom, en toe gaan vra, Here, wie is hy? Daar's tye wat jy na jou pa kyk, en dan dink jy, maar, hoe moet 'n man optree? En, want jy soekend, want jy wil nou weet, wat is nou eintlik die regte, jy weet, wie is dit nou, wie moet jy nou eintlik wees? Maar op 'n punt wat jy op 'n breekpunt kom en jy ontdek die Here se stem werklik waar. En want hoeveel keer hoor ons dat mense op 'n breekpunt die Here ontdek en so ontdek jy sy stem. Vertel vir ons, hoe het jy sy stem gehoor en wat het hy vir jou gesê? Ewe skielik onthou ek het tog die skelm oogterapie gekry wat in my boek breedvoerig beskryf word. En ewe skielik het ek begin verander na die terapie en die oom het wel gesê God gaan my genees, maar hy het nooit met my gepraat oor God nie. En ek was baie moedeloos geweest op baie stadium want niks het reg geloop nie en dit was op die breekpunt geweest en ek kom by die huis en toe by die huis kom my oom in en hy sê, hy kom nou van die kerk af en hy het met die Here gepraat en hy is so gelukkig en ek dink, hoekom het jy nie al met God gaan praat? En ek vra toe vir hom, hoe het hy met God gepraat en waar? En hy verduidelik toe vir my. En ek is berge toe en ek het lank met God gepraat vir weke lank. En God het nie teruggepraat. Hy het niks gewys of gesê nie en ek het van die berg afgeklim en ek het nie gedink hy bestaan nie. Ek het nie gedink hy wil ook nie met my praat. Want ek was wel in 'n baie te mekaar plek gewees op baie stadium. En toe is ek huis toe. Na 'n tydperk, ewe skielik is my pa dood, my ma dood, 3 maande na my pa, en ek trek in 'n woonstel in, en die volgende oomblik toe daar kom, het 'n persoon wat saam met my gebly het, my broer, toe het hy uitgetrek, en ek het in 'n woonstel, 'n kaal woonstel ingetrek, en die aand was ek op straat gewees, en so het ek op straat geloop, vir 'n tyd gebly, en een aand toe tel Christen na my op, waar ek op 'n breekpunt kom, en gedink het ek gaan onder die bosse slaap vanaand. En hulle het my by die kerk, hulle aan God voorgestel die volgende dag, en gesê, ek moet vir God sê wat, ek moet vir God vra wat ek wil hê, en ek het gesê, God, ek weet nie waar hy is, of wie hy is nie, maar sorg vir my en wees lief vir my, dis al wat ek gevra het. En daai selfde dag, toe kry ek bly plek, iemand roep my en sê, jou kamer is gereed, en ek trek in die kamer in, en ek bly in die kamer, en alles is reg, en ek sê vir God, asseblief, 'n paar weke later is ek in die kerk, en ek sê vir God, asseblief, ek het nou vir u gevra, sorg vir my, wees lief vir my, en nou het ek ewe skielik alles gekry, maar sê net vir my, dis u, laat ek weet, dis u. En ek gaan ook slaap vanaand, en ek hoop ek wil droom, ek vra dat ek kan droom, dat ek die hand kan sien skryf, of sonder 'n hand, maar net iets skryf, dat dit u is. En ek het die aand gaan slaap en niks gehoor of gesien toe ek wakker word nie, en ek het opgestaan en vinnig my klere agter, ek dink, dis nie jou verbeelding. En toe ek by die kamerdeur uitstap en ek maak die deur oop in die agterplaas waar ek gebly het, toe slaan die blou lig en die breingrond en die betonmuur en die groen boompie my in die gesig, dat ek terugstyger op my bed, en ek hoor, as dit nie vir jou genoeg is, sal niks vir jou genoeg wees. En ek het in die kerk gesit, en dit het wonderlik gegaan, en ek het myself voor God gebring, en op 'n dag in die kerk toe hoor ek 'n stem wat sê, ek het jou pa en jou ma gevat, omdat jy hulle liewer gehad het as vir my. Ja. Weet jy hoe, Anita, ek staan op in die kerk, en ek hoor die stem gaan nie aan, en aan dieselfde sin oor en oor vir 15 minute lank. Terwyl ek by die kerk uitstap, ek sien hierdie voete so in die bank, en ek hoor net die stem, ek sien self die woorde wat so opbreek in die hemel in goue letters, en dit gee my, dit voel soos 'n ding wat deur my beweeg, jy weet, en is God gewees, en ek maak sin wat die Bybel sê, dat so was sommige van julle, maar julle is geheilig, en ek glo daai geheilige gedeelte het daar plaasgevind, waar God my geheilig. Ja, en daai leen van jou afgebreek het. Absoluut. Wat jy vir soveel jare geglo het. Ja. En van daar af het jou pad met die Here net al hoe beter en beter geraak. Vertel net gou vir ons, hoekom was dit vir jou moeilik geweest om vry te kom?
En hoe sien jy vandag mans? Hoekom ek dink dit moeilik is om los te kom, is omdat ek alles probeer het in my vermoë. Ek het alles probeer in my vermoë. Ek het gyms toe gegaan om te gaan probeer gym om te loop soos 'n seun, ten minste dat ek nie uit die toilet uit gejaag word as 'n meisiekind nie. En ek het alles probeer, letterlik alles. Ek het dit niks reg gekry. En hoe sien ek mans vandag? Weet jy, toe ek stryd draai, volgens my is die woord nou maar stryd, het die stryds my genader van alle kante af, en omdat ek toe aanloklik gelyk het vir die meisies, het die stryds my gesien as 'n target en 'n middel waardeur hulle ander meisies kan kry, my vriende. Sure. Maar weet jy wat, Juanita, ek het so gemaklik gevoel by hulle. Ek het so 'n liefde gekry van hulle. Jy kan dit nie glo nie. Ek het aanvaarding van hulle gekry. Ek het nie gedink dit is so maklik om aanvaar te word. Ek het gedag, jy weet, jy moet iets doen om aanvaar te word. Jy moet jou liggaam gee om aanvaar te word. En nie aanvaar hulle my onvoorwaardelik. Hulle wil net met my vriende wees, en dit was hemel op aarde. Wow. Dit was hemel op aarde. As jy nou vandag terugkyk, sê jy is so gelukkig, want die Here het jou so geseën met 'n vrou en kinders. So vertel vir ons 'n bietjie daai deel van jou lewe ook. Weet jy, ek het toe ek nou verander het ek besef ek kan nie nou in verkeerde rigting ingaan nie. Want ek is toe amper soos 'n splinternuwe sixpence, soos hulle sê. Maar ek kan nou besluit om verkeerde rigting in te staan, want van my vriende wou gehad het ek moet net in die disco wêreld betrokke raak, rook en drink en drugs gebruik en meisies jag die hele tyd, en ek het besef, maar weet jy, dit help nie, ek kom nie uit een gedeelte uit en ek beweeg in 'n ander gedeelte. En ek het myself reggeruk en gesê, God, asseblief help my deur hierdie proses, want ek het toe 'n verhouding met hom gehad en dit het baie gehelp. En so het ek my vrou ontmoet, 'n engel. My vrou is regtig 'n engel, en ek is so lief vir haar, jy weet. Ek het ook vir haar gesê voordat ons getroud is wie ek was, en my vrou het gesê solank ek net nie haar los vir sulke goeders nie, en toe het ek vir haar gesê nee, ek sal nooit nie. En ek is 'n baie gelukkige man wat my kinders betref en wat my vrou betref. Nou, wat vir my so mooi was in jou boek, het jy gesê ook dat jy toe jy met jou vrou, saam met jou vrou, het jy nooit daai begeerte eers gehad van 'n man nie, want jy was so gelukkig wie jy is, dat jy man kan wees vir jou vrou en jou kinders. En dit is hoe die Here herstel. Pieter, die Here kom, en wanneer hy 'n werk doen, dan vat hy daai leuen wat so oor 'n mens kom lê, want dit is presies wat die vyand doen. Ja. Hy wil vir jou 'n leuen vertel en hy wil hê jy moet dit glo en dat jy dit moet najaag, maar dis daai stemme, en partykeer moet ons net daai stemme stil maak en sê, Here, wat is u stem? Laat ek u stem hoor. Wie is ek in u? Wat is my plan? Wat is u plan vir my hier op aarde, en wat moet ek uitvoer, en nie beïnvloed word deur die wêreld en deur die leuen van Satan nie, maar toe hy jou daar uitgeruk het, kan jy vandag so 'n groot voorbeeld en 'n getuienis wees vir daai mense, want jou getuienis gaan nie net oor gay nie. Jou boek, ons gaan nou 'n bietjie gesels ook oor die boek. Jou boek gaan oor gebroke mense, want jy het ervaar wat verwerping is. Jy weet wat dit is om bespot te word. Jy weet wat dit voel om jy weet, seer te kry, wat mense jou boelie. Jy verstaan verkeerde liefde. Jy's deur al daai goeders wat selfs normale mense deurgaan. En nie net guys nie, maar jy kan vandag vereenselwig met guys, want jy verstaan waar die wortel vandaan kom. Absoluut. En dis hoekom die Here vir jou gesê het, Pieter, dit is tyd, jy moet daai boek skryf, want daar's soveel mense wat vasgevang is, nie net in gay nie, maar in daai gebrokenheid, wat hulle kan help om vry te kom. Wat se woord het jy vir die kyk vandag? Dit is so waar wat jy sê, Juanita. Ek het gehoor my vrou sê, skryf 'n boek, en ek dink ek gaan nooit 'n boek skryf nie, tot God vir my kom sê, skryf 'n boek. En deur dit wat ek is, die alleenheid wat ek deurgemaak het, moet ek sê, het ek God ontdek,
En ek het besef maar ek moet hierdie pad met God loop. En u as kyker, ek wil ook vir u aanspoor dat maak nie saak waartoe jy gaan of wat u deurmaak nie. Dit is 'n pad wat jy op die einde van die dag alleen met God moet stap. Want ek kon nie fokus op wat ander mense glo nie. Ek kon nie fokus op wat ander mense vir my sê of dink selfs nie. Dit is 'n pad wat net ek en God moes stap. En ek moes God tevrede stel die hele pad verder. Dit was vir my nie net iets gewees wat ek kan sê dit was ek gewees nie, want ek dink die guys is wonderlike, fantastiese, wonderlike mense, soos enige sondaar soos ons almal is, kan niemand 'n klip optel en gooi nie, maar ons moet almal die saak met God uitmaak, en ek dink dit is die belangrikste punt van hierdie getuienis vir my, om die saak met God reg te maak en uit te maak, en daai vrede te ontvang wat ek ontvang het, en dit is absoluut wonderlik om daai vrede te hê. Ja, en liefde oorwin alles. Absoluut. Want dit was liefde wat jou oorwin het. Ja, liefde het my oorwin, ja. Pieter het 'n boek geskryf, soos ek voorheen genoem het, Boetie, is jy reg? As enige iemand daai boek in die hande wil kry, kan julle vir Pieter 'n WhatsApp stuur. Hy sal vir julle 'n kopie daarvan stuur op die foon, dan kan julle dit lees van die foon af, en selfs kan julle gaan kyk op sy Facebookblad. Al die besonderhede sal nou op die skerm verskyn. So as julle in kontak wil kom met Pieter en net met hom wil deel, as julle weet van iemand wat hulp nodig het, en julle weet hierdie getuienis kan daai persoon help, stuur hierdie getuienis aan, share dit soveel as wat julle wil. Ons gee julle die reg om dit te doen, want die woord sê in Openbaring, by the blood of the Lamb and the word of your testimony, we have overcome the enemy. And that is how we're going to overcome the enemy, is om te vertel vir die mense, dit is wat die Here vir my gedoen het, dis my oorwinning, en deur my getuienis kan ons ander mense ook hulp aanbied en bemoedig. As daar vandag enige iemand gelei voel om Pieter te ondersteun in sy bediening, hy skryf sy boek en hy wil graag hê hierdie boek moet uitgaan, en jy voel vandag, maar Pieter, ek sal jou ondersteun, ek wil jou graag ietsie gee vir jou bediening om dit te bevorder, dit is vir die koninkryk van die Here, wil ek vir julle graag ook vra, stuur vir Pieter 'n WhatsApp, en dan kan hy ook sy bankbesonderhede vir u stuur, en ons wil vir julle sê dankie, vir die wat sy harte so oop is, om te saai in die koninkryk, ons wil self ook dankie sê, omdat julle ons ook ondersteun, ons sien dit raak, die Here sien dit raak, en daarom, dis hoekom ons hierdie getuienis doen, want ons weet, daar is iemand wat die Here gebruik, om ander ook te ondersteun in hulle bediening, en ons wil net vir julle sê, baie dankie, ons waardeer dit. Van die getuienisspan af, Pieter, wil ons net vir jou sê, hier is 'n beker, Baie dankie, Anita. En mag die Here jou gebruik reg oor Suid-Afrika, nie net oor Suid-Afrika nie, maar die hele wêreld, dat dit wat hy vir jou gedoen het, dat jy nooit sal ophou getuig daarvoor nie. Ek waardeer dit, baie dankie vir die kykers weer eens, en dankie vir julle ook. Ons gaan julle groet tot 'n volgende keer. Shalom.